ons het altijd geweet, ons soek 'n projek vir my om die regie te doen en natuurlik vir dan om te speel. En ek dink wat besig is om in die wêreld te gebeur al vir die laaste jaar, 2 jaar en tans is van 'n vroulike oogpunt af was ongelooflike vroulike stories, female empowering stories. So, dis die saadjies wat eerste geplant was by ons. Avontuur terapie is 'n geleentheid om ons kliënte bloot te stel aan 'n wêreld wat hulle nie normaalweg sou ervaar nie. Julle is nie ernstig nie. Veldskool. So het ons begin ontwikkel aan karakters. Ons het 3 vrouens gehad in die storie en ons het net begin vra, okay, watse karakters gaan vrouens in die algeheel mee aanklank vind? En ons het vinnig agtergekom net 3 vrouens of net 3 karakters is nie genoeg vir die vroulike spesie nie. Hulle is baie meer kompleks as dit. So ons het 2 karakters bygesit. So 5 vrouens met 5 unieke probleme, as ek dit so kan sê, waaroor hulle moet kom. En ek dink in daai 5 karakters het ons probeer soveel as moontlik temas waarmee vrouens en eintlik net mense daar buite gaan kan identifiseer. Hardloop! Ja, dit was 'n ongelooflike ervaring tot dusver. Ek begin al hoe meer agterkom hoekom mense nie op water films maak nie. Nee, ek speel. Nee, dit was tot dusver is dit vir my regtig elke dag ek leer onbeskryflik baie. Ek dink die grootste uitdaging van hierdie film is die logistiek. Ek dink waar jy gewoonlik 'n 12 ure skietdag het, het ons 'n 12 ure dag, maar ons oggende is 1.5-2 ure net om by die stel uit te kom en dan weer 2 ure om terug te kom. Jy sit op die einde van die dag met 7-8 ure skiet tyd oor wat bitter min is. So daai druk is nogal intens, maar ons maak dit en ons doen dit en ek dink dit lyk ongelooflik mooi. Niemand verwag ons vir nog 2 dae nie en dan is dit vandaag. Wie gaan ons help? Ons moet ons self help. Hierdie is ons selfhelpgroep. Vir my en vir Dan en Lee, skrywers, een van die lekkerste ervarings is om karakters te skryf en jy hou audisies en jy cast iemand en ja, dit is great. Jy dink jy het die regte besluit gemaak en dan kom jy op stel en daar's ligte, daar's kameras en dit raak net ewe skielik 'n werklikheid. En bring elke akteur ietsie unieks, ietsie real na hierdie vrouens toe wat hierdie karakters real maak en 'n regte mens begin maak. Dit gee my hoendervleis. Ek het blomme gekoop. Sako!